Jy moet vergeet van al hierdie hoofmeisies nerd. Begin eerder gemorskos eet, raak verlief op elke tweede ouetjie. Het die tipe meisies in jou skool, is dit in elk geval 'n hopelose droom. So lank kan ek weer, daar is die skroefie los. So lank kan ek weer, die syk dit net soos ons. So lank kan ek... Verjaar is die jaar waarvoor ons al 6 jaar lang werk. Die hoofmeisie wen resep. Ek kry nie my naam nie. Want dit sê ek op die verkeerde lys. Niemand het jou gevra nie, so Satan. Wat is dit? Wat? 'N puisie. Dit is nie so erg. Nie so erg nie. Wil jy hoofmeisie wees of hoofpuisie? Ha! Waar is jy vrydag oor 'n week? Want ek verjaar. Moet jy my uit? Nee, ja. Ek bedoel ja. Sien, ek nooi jou uit, maar ek nooi al die graad 6e. Vandag se eiene is vir 112 ANB spanne. So grawe in jouself en vra. Hoe graag wil jy dit hê?